My home choice, it's story time. It's story time, listening is a skill. Yes. Ook het so baie dinge al in hierdie lewe oorgekom. Maar ek het deurgedruk. Daar's 'n gesegde wat sê ek druk deur al, maar ek het seer, ek sal wel die pyn net smeer. Ah, yes. Lyk dan nou hierdie ouer rol kan nie eens meer toe nie. Verste vleis het 'n lelike ding gemaak. Maar ons gaan aan, we moving forward. Yes. Worry. As ek so dink, as ek so terugdink, sien ek is net genade wat my nog dra. Worry, julle, 1 jaar kry ek werk hier bo in die Kaap. Ah, yes, my eerste keer hier op Kaap toe. Kombuiswerk. Right. Excited vir die werk, ek gaan die op Cape Town toe. Come on, Zikkels jou eyster. Ek is toe hier op. Daar kom is maar daar gaan mos maar aan met my werkies. Ek is mos nog nie. Die kind is in die gang. En sê die mevrou toe vir my wat ek onder werk: "Francolien, naweke kan jy uit, maar soos ek sien, as jy mos nog nie, so ek het nog nie vriende gemaak nie." Ah, yes. Is en nee mevrou, ek het nog nie vriende gemaak nie. Ek is nog so 'n bietjie versigtig. Ek is nog so 'n bietjie in my baan. Ek weet mos nog nie wat ruk en wat skud in die Cape Town nie. Sy sê nee, so right, maar sy gaan vir my voorstel aan 'n vriend, sy gaan my voorstel aan 'n vriendin. 'n Vriendin van haar wat ook 'n werker het. Sy gaan vir my voorstel aan hy vriend. Laat ek sy pad toe kom. Yes, sy gaan my voorstel. Right. As maar ek sê vir mevrou, as te gou, ek wil nie nou al voorgestel word aan vriende nie. Ek is nog alright. Dan sê vir my nee, Francolien, sy het ook 'n vriendin wat 'n werker het en die werker is so in haar baan in, so ek sê sy sal lekker connect. En ek sê nee mevrou, daar is nie probleem nie, maar laat ek eers insettle. Yes. Nooit geweet hierdie vriendin wat sy nou wil vir my voorstel, gaan laat ek so 'n lelike ding oorkom nie. Ooh, mense, is nie soos ek hier sê nie. Right. En settle in en ek sê toe vir haar mevrou, nee, ek is nog gereed om die vriendin te ontmoet. Yes, ek wil ook 'n bietjie mos nou uitgaan. Ek wil mos ek het mos klaar gesettel. Ek wil ook mos nou 'n bietjie loop kyk waar ek die ding in die Cape Town. Stel my voor aan hierdie vriendin in. Ek is Ziza, ek is Louise en ons gaan aan. Right. Hoe Louise het my 'n lelike ding laat oorkom. Maar wat listening is a skill. Right, ek en Louise verf net vir Cape Town bloedrooi elke naweek. Ooh, dit gaan net gaar elke naweek. Toe breek haar naweek aan. En weet julle, as 'n mens se eerste gedagte vir jou sê, moenie die naweek uit die, hou vas, hou vas. Nee, ek gaan skud toe. Ooh, ek het eintlik hierdie dik wedge hakskoen aan, kom aan Zikkels knap 60 skirtjie. Min weet ek hierdie kwa van my gaan nou nie ys geloop sit. Maar hoorie, knap 60 skirtjie, net so dik wedge hakskoen. Nou nie hy lang dinge nie, nee, ek kan nie op hom perform nie. Ek kan net op die dikkietjie. Yes, ek het vir hom aan. Hoe die kind is hy het toe die kaal ruggie toppies nog in, hoe die rug is kaal, is net die voor, die kaal ruggie toppies. Julle wat nou die kaal ruggie toppies weet van hulle sal verstaan waarvan ek nou hier praat. Ek praat nou van jare terug. Right? Ek is, sorry, ek is gepim. Kyk, hy toe ek nou soos Rebecca Malope gepim. Daai boopstukkie wat so hoog hier bo is, ek is so gepim met so freedom paadjie. Kind is hier. Right, uit is ons. Ooh, julle. Kom by hierdie Bellville by die duiwelhokke. Ah, yes, kom daar, doe val die ding so uit. Ooh, is net ons daar by die duiwelhokke. Ooh, dit gaan gaar. Ooh, die boeties koop drank en die boeties gaan aan, jong. En ek en Louise is net in die boeties in, jong. Hoe die boeties is gebou, die goed is gebou. Die goed kom morsig pad toe. Hoor, en die boeties sê nou, ons moet nou hier by die duiwelhokke, daar is nie meer lekker, ons moet nou na hulle property toe. Ooh. Hoor, die drank sê nee, ruk. En die ander gee sê nee, jy is nou al Lekker dronk, gaan huis toe. Hoe's Louise? Nee, suster. Ons gaan saam met die boeties gaan nog blocks koop. Hoe ek is saam. Right. Maar voor dit ontmoet die ander boeties, hulle bly saam in een groot. Hulle is amper ingeboek hotel besigheid, maar hulle almal ken mekaar, die boeties. Daai boeties bring hulle se kerries ook saam en ek is ook in die mix, maar ek het nog geen boetie nie. Kantie, ek weet nie, ek het my een gaan my nou nie eis sit. Julle. Kom toe by die hotel besigheid ding, hoe dit gaan gaar, ons drink net so, dit gaan gaar. Daar word gedans, hoe die boeties sê net gooi, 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 hoe gooi, ons, hoe is het tipe gooi movement op die vloer. Die bout van my is net so in die lug. Julle, ek weet nie wat dit, hoe die nommer geloop change nie. Toe ek word toe hoor, die boetie sluit nou al tap toe, al die deure en vensters word nou tap toe gesluit. Ons moet nou binne bly. Ooh, hier is nou 'n bad met net so 'n klomp ys. Julle, 'n bad vol 'n klomp ys. Ja. Elkeen word nou in die bad. Die hele is 'n grootste bad. Hierdie baddens wat in die badkamers is so 'n stuk wit bad vol ys. Ek check hier wat word gaan dan nou met die ys gemaak word. Ja, hier. Louise, wat gaan hier aan? En die boetie sê, shut up, shut up, shut up. No talkative in this room anymore. If someone speak now, we wanna dry his neck now off. En julle boeties raak nou hof. Oeh, julle, en ek is ook nou in die ys. Julle, ek sit nou in die ys in. My kwaaf is nou in die ys. My kwaaf moet nou van onder af moet hy nou toetrek. Die boeties wil nou 'n lelike ding hier doen. Oeh. Terwyl ek nou in daai ys so sit met hierdie kwaaf, hierdie kwaaf is yskoud in hierdie ys in. Hierdie kwaaf, kyk, as ek my kwaaf so voel, dan voel ek eers met my kwaaf, hy is kliphard. Hy is kliphard. Oeh, ek vrees dat ek sê net, ai Vader, stuur net 'n oplossing of doen net iets, Vader, laat ek kan nie, my kwaaf is al yskoud. Ons moet nou sit in hy ys. Ek weet nie wat hulle boeties doen nie, maar my kwaaf is in die ys. My kwaaf is kliphard en sit daar in die ys. I'm sitting in the middle of nowhere in the ice. En Louise is ook in die ys. Hoe die boeties kyk nou elke keer in sy gwaaf deur wat olie op het. Hoe ek is een van die olie gwaafs ys toe met my. Julle. Regtig. Terwyl die boeties nou hier in die kamers gaan. Weet jy wat hoe maklik lyk my hulle loop uittrek. Toe sê ek balkon of the nee. Ons kyk, ons is daar bo. Ons is daar bo by die balkon. Toe sê ek vanaand gaan hierdie ysgwaaf gaat vanaand bo hy balkon ein nou myself. As ek af is, as ek af breek of the nee, ek gaan af. Ek gaan nie nou met my. Nee, met my gwaaf gaan ek nie vries laat moeg sien. Boeties is in kamer toe. Hulle gaan nou vir hulle loop uittrek. Oeh, en ek kyk toe wat ek hy boetie ook gewoon ontmoet het. Daar by die duiwehokke. Toe sien ek die boeties by die duiwehokke dra nie swaar hy goed dra gewigtig. Ah, right. Hulle het nou vir hulle loop change. Toe sê ek vir Louise, my suster, ek gaan nou af. Ek gaan nou die toiletvenster, gaan ek nou away kyk. En as ek op my balkon kom, sy sê nog, Ziza is te hoog. Toe sê ek, hoog of laag, I know myself. Ek is dwars hier. Toe ek by die balkon kom, toe kyk ek nie nog af vir affie. Kyk jy, as ek van die balkon af val, val ek daarom op die gras. Onder is gras. Dan val die sommer op die gras. Toe sê ek vir myself, koud, koud, vries, vries, kwaaf, die vrou gaat af. Ek by die balkon, ek is dwars deur die venster. Toe ek by die balkon kom, toe sê, kyk ek nie nog af nie. Toe gooi ek sommer vir my oor. Kyk, toe gooi ek my handsak oor en ek gooi my hierdie dik wedge hakskoene oor. Kyk, toe ek ook sommer so saam met hulle af. Toe sê ek nou myself, vries, vries deur die lug. Gaan my gwaaf laat morsie. Ek is buite. Wat met Louise hy aangebeur het, I don't know, but I'm still alive. En my gwaaf laat morsie. Hy was in die ys, maar hy gaan nie vries, vries meer gaan laat mors word.